Ons is Taxi Violence en jy kyk MK. MK Flits. MK. Hi. Hi. Ons wou 'n party rock album maak. So dit was die eerste ding gewees en toe die tweede ding wat ons gedoen het wat bietjie anders was, ons het meeste van die songs op akoestiek geskryf en dan dit convert na electric toe. Het ons net geskiem as dit cool kan klink op akoestiek, dan sal dit werk electric, jy weet. Dus het is net harde dromme agter dit en 'n bietjie distortion en dit werk het soos ons beplan het. Na die akoestiek album wat ons gedoen het in 2011 het ons nogal baie geleer oor, weet, daai tipe van kant van wat ons met die musiek kan doen. En soos George gesê het, ons het hierdie keer geskryf op akoestiek. So van dit het ook nog deurgekom in die album in. So ons het definitief van daai elemente gevat en in die nuwe album ingesit. Ja. The world is becoming a much smaller place en dinge in channels soos social media en die internet maak dit vreeslik maklik vir, jy weet, vir 'n band wat, jy weet, heel onder in Afrika sit om die musiek, jy weet, wêreldwyd te kan release. Maar social media werk definitief, want ek dink dis daai intimacy en dis daai one-to-one contact wat jy met fans het wat ek dink ek self as 'n fan like, want, jy weet, ons almal volg, jy weet, jou favorite bands op al die social media. Jy check uit wat hulle sê. Sodra hulle sê ek check hier 'n nuwe video, gaan jy dadelik jy check dit uit. So ek dink dis cool, want daar's 'n immediacy involved ook. En dit help definitief, ja, deesdae, definitief. Die ouens wat ons die distribution vir ons doen, het die album baie vroeg al digitally beskikbaar gestel en dit dink ek het nogal 'n groot deurdringing gehad. Jy weet, mense het vinnig die musiek in die hande gekry en ek sien definitief vandag mense wat nuwe songs saam sing, Love Sick, mense het die woorde geken, jy weet, en dit voel so of dan het dit reg verloop. Jy kan maar kom party saam met ons. Dis baie lekker.